By Farmbook Agri Expo hierso by Stellenbosch as 'n verbruiker nie, operasionele bestuurder. Wat ons bietjie meer vertel hierso, wat gaat hier by die melkkoeie aan en so voort? Verbruiker, hoe gaan dit? Nee, baie lekker, dankie. Nee, is nou besig nou met die FNB se suiwel interlaas kampioenskappe en 'n groot hoogtepunt natuurlik hier by Agri Expo Livestock. Dink dis definitief die beste diere in Suid-Afrika. Suiwel beeste betref. Ons is nou tans besig met die jong koeie hier, soos jy kan sien. De Georgie koei voor, de beste jong koei, dan de Ayrton koei, de beste jong koei, en dan de Ayrton koei, de beste jong koei in elke ras. Persoonlijkse dieren hier, definitief van die beste telers in die land wat hier is. En was het persoonlijkse beoordelaars ook hier. So ja, dit is een wonderlijke ervaring en de FNB Dairy Queen kan binnenkort aangekondigd worden. So, ons gaan allemaal wag hier om hier lang in spanning. Ja, uitstekend. Zeg een beetje van mij nee, want ik moet veel sê, rare geluk. Dit is een ongelooflijke... Lekker skou hierso en is 'n klompie mense in die gou en is 'n lekker party in die buitekant gesoek. Nou gesê, sê gou 'n bietjie vir my, watse verskillende kompetisies het julle hierso, want jy sê nou hierdie is nou die junior kant. Ja, dis die FNB Interras Junior Kampioenskap. Nou hoe werk die kompetisie? Elke ras, met ander woorde die Jerseys, die Ayrshires en die Holsteins het hulle onderskeie kampioenskappe hier. So die beste junior koei van die Jerseys en die beste junior koei van die Ayrshires en dan van die Holsteins kom in vir hierdie interras. En dan kyk hulle na elke ras in sy eie reg. En die ene wat die beste is in eie reg, is dan die wenner. En dan wat is die kriteria? Kyk hulle nou hoeveel liter melk 'n dag hy gooi of daai tipe van goed of kyk hulle net na sy bou en al daai dinge? Ja, kyk, hulle is geneties so korrek geteel dat daar is hier en daar baie baie klein foutjies op hulle. As daar enigstens foute op hulle is, dis letterlik koeie wat skoon is in die nek, vroulikheid toon, goeie melkproduksie het, goed aangehegte eiers, en alles waarvoor hierdie betrokke rasgenootskappe staan, is in hierdie diere wat jy hier sien. So definitief mees korrek in hulle onderskeie rasse. So dit is nou the best of the best is so. En sê gou 'n bietjie vir my, maar hoe is FNB presies betrokke? Ja, weet jy, FNB is hier en hulle is eintlik die hoofborg van die suiwel interras kampioenskappe, so dis hoekom ons die FNB interras kampioenskappe noem. Ons wag almal in spanning, soos ek nou net gesê het, vir die FNB Dairy Queen wat binnekort gaan aangekondig word en met ander woorde die room van die suiwel beeste is uitgehaal. En nou kompeteer hulle binne in FNB se kompetisie hier om die Dairy Queen uit te lig. Uitstekend. Ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie man, is lekker om julle te gesels. Hallo. Okay, is Brighton hierso, operasionele bestuurder van Agri Expo. So julle sien ons wag nou 'n bietjie vir Dairy Queen om te kyk of Dairy Queen se kal gebeur het. So tot volgende keer, ons praat weer. Groete.